Ons is hier vandag by Nampo op die eerste dag van die uitstalling. Groot opgewondenheid binne die Afcri groep om weer 'n netwerkgeleentheid saam met ons kliënte te kan meemaak. Ons weet dinge is taai daar buite. Ons weet die seisoen is abnormaal. Maar in landbou het ons nou al gewoond geraak daaraan dat dinge anders loop as wat ons voorspel het. Ons weet van ons kliënte is besig om te stroop. Van hulle het goeie opbrengste en van hulle het uitdagings. Ek dink ons is hier as Afcri groep om met almal te skakel in die landboubedryf. Ons het die voorreg om al ons besigheidseenhede tentoon te stel. En as ons begin kyk, wil ons hierdie jaar ons fokus plaas op ons finansiële dienste oplossings. Ons is terug in die mark. Ons gee insetfinansiering. Ons het ook termynprodukte beskikbaar. Ek dink een van die innoverende produkte wat ons beskikbaar het hierdie jaar is in terme van sonkragoplossings. My mening is dat sonkrag in die platteland nog 'n sektor is wat onderbedien is en ons wil graag hierdie produkte ook na ons kliënte toe kan uitrol in die moeilike omstandighede. Ons het 'n baie spesifieke fokus om ons aanlyn winkel ook wyer bekend te stel. Ons is reeds meer as 'n jaar besig om dit uit te rol en hierdie jaar by Nampo het ons dan 'n spesiale geleentheid vir nuwe gebruikers van die platform om ook twee toetskaartjies na Loftus te wen vir Suid-Afrika teen Ierland. So kom gerus, maak 'n draai, kom gesels, kom registreer en dalk net kan jy saam met ons kyk hoe die Springbokke teen die Ire speel. Ons ander besigheidseenhede bly ook hier betrokke. Ons mekanisasie besigheid wat 'n groot fokus op John Deere het, stel van hulle ander produkte ook hier tentoon. Kom gesels met 'n spesialis as jy in die mark is. En as jy nie lus is om iets te koop nie, kom drink net saam met hulle 'n koppie koffie. Ons graanbesigheid is ook hier in volle glorie. Ons sal vir jou verduidelik hoe werk ons tariewe. Ons het bemarkers hier op die stalletjie as jy dalk van jou oes nog wil bemark. Kom gesels met die ouens, hulle is gereed om jou by te staan. En natuurlik het ons ook ons prosesseringsbesighede saamgebring. Ons veevoere besigheid is hier om jou advies te gee. Ons is nasionaal betrokke en daarom kan ons vir jou 'n oplossing bring waar jy ook al mag boer. En aan die meelekant is ons baie bekend daarvoor vir die produkte wat ons in die groothandel instoot, ons geelprodukte sowel as koringprodukte. Ons het ook byprodukte wat vir 'n boer met 'n veekomponent ook baie waarde kan bring. So kom deel 'n koppie koffie met hulle, gesels oor die oplossings wat hulle vir jou kan bied. Ek dink die hooftema vir ons as Afcri hierso is om te netwerk saam met ons kliënte, om te netwerk saam met ander mense in die landbouomgewing wat ook vir ons kan leer oor wat regtig 'n boer se behoefte is. En dan nooi ons elkeen van julle uit. Kom na ons stalletjie toe, saam maak ons vir jou 'n plan.